Dry Ice International is oorspronklik in Pretoria gevestig, maar het oor die afgelope dekade so vinnig uitgebrei dat daar nou additionele vervaardigingsaanlegte in Port Elizabeth en Durban is. Die droë ys word nasionaal sowel as internasionaal versprei. 24 uur per dag, 365 dae per jaar. Droë ys is ideaal as jy op vakansie wil gaan en vleis wil saamvat en die vleis gevries hou. Jy pak die droë ys in 'n koelhouer saam met die vleis en jy sal dit bevroor hou vir 5 tot 7 dae sonder enige eksterne energiebron. Dry Ice International is spesialiste in die vervaardiging en verspreiding van droë ys. Wat hulle dienskenmerk en uitstaande maak, is hulle vermoë om droë ys enige plek in Suid-Afrika te kan lewer binne 24 uur in die Gauteng area en 48 uur vir die res van Suid-Afrika. Dry Ice International verskaf Suid-Afrika met die hoogste gehalte droë ys vir die afgelope 24 jaar.